Welkom by die volgende episode van Leefstyl en Reis. Vandag op die bank het ons vir Claudina. Nou, gedurende my reis as mevrou, as 'n finalis vir Mevrou Suid-Afrika, het Claudina my gehelp met al my voorbereiding en ons het al in 2024 daarmee begin. Nou vir my het ek nog steeds my mentors gehad by Mevrou Suid-Afrika, die offisiële mentors, maar Claudina was daar in die kapasiteit as 'n coach. Nou, ek het regtig verskriklik baat gevind deur Claudina wat my gehelp het. Maar ek gaan nou aan jou oorhandig, want sy gaan vandag vir my 'n bietjie vrae vra. Talita, dit is nogal lekker om aan hierdie kant te sit vir 'n verandering, dat jy bietjie moet antwoord. Ja. Ek dink die eerste grootste vraag wat ek vir jou wil vra. Daar's so baie coaches in die mark en daar's so baie coaching wat gebeur. Was ek die eerste persoon wat jou gecoach het? Ja, ek kan met alle eerlikheid sê, Claudina, ek was een van daai wat nie in coaches geglo het nie. Totdat jy op my pad gekom het en dit het alles vir my verander. So ja, jy was my eerste coach. En dit was wonderlik om saam met jou die pad te stap. So my vraag aan jou nou is, wat van my coaching het jou gekry om te wees waar jy is vandag? Claudina, dit was nie vir my elke keer maklik nie, en veral nie in die begin nie, want dit was vir my verskriklik moeilik om oop te maak. En dit was 'n proses. Maar jy het dit bietjie vir bietjie by my uitgetrek en sy het regtig dit by my uitgetrek. En van ons sessies was moeilike sessies. Daar was tye wat ek 'n traan gestort het, maar daar was ook ernstige tye, nê? Maar jou styl van coach wees vir my was meer holisties. Dit was baie natuurlik en dit was nie 'n geforseerde, soos die wat 'n mens kan sê 'n lifestyle coach nie. Jy's nie daai boksie vir my nie. Jy was regtig 'n alomteenwoordige coach, maar definitief holisties. Okay. Talita, nou ek het ja, alle coaches het maar hulle maniere hoe hulle dingetjies werk en ek wil bietjie vasbrand of vashak by twee tipe modules wat ek met jou gehanteer het. En jy's ook kardinaal deel van een van die prosesse. Die eerste een is ek het jou blootgestel aan positiewe intelligensie. En ek het jou laat op 'n program gaan en jy het dit vir my gedoen. Wat presies het daai coaching vir jou beteken? Claudina, die positiewe intelligensie wat jy vir my en die toepassing wat ek gedoen het, en dit is elke dag wat jy ietsie moes gedoen het. Maar baie eenvoudig en dit was vinnig. So dit het nie tyd gevat nie. Maar dit het vir my kalmte gegee. Veral gedurende my onderhoude by die semifinaliste en ook met op finaliststadium. Met die tegnieke wat dit vir my geleer het en wat jy met my deurgegaan het, het dit my regtig kalmte gegee. En ek kon in 'n onderhoud ingaan en selfs met my sosiale media waar ek onderhoude moes doen, en my video's doen, het dit vir my, en nie net in my journey as Mrs South Africa nie, maar in die werksplek as ek in moeilike situasies was, waar daar deadlines was, het positiewe intelligensie my gehelp om kalmte te vind binne in myself en kalm te bly in al hierdie situasies. So verseker het dit my gehelp, Claudina. Ek weet nie hoekom, want ek dink hoekom ek die positiewe intelligensie metode met jou gebruik het, is die beginsel is daar saboteurs om jou saboteurs wat jou saboteer te weet wie dit is. Want in 'n Mrs South Africa kompetisie is daar ergerlike vergrootglas of jou judgment of jouself of jou judgment van alle ander en die positiewe intelligensie het ek spesifiek uitgekies dat ons daai inner judge en daai inner ding by jou regmaak so jy kan kalm bly. Maar baie dankie vir dit. Maar my volgende vraag wat ek jou wil vra, is hoe het ek as 'n coach verskil van die mentor en coaches wat jy gehad het wat op Mrs South Africa? Ja. So daar's verseker waarde aan al die mentors van Mevrou Suid-Afrika en ek het baie baat by hulle gevind. Maar die grootste verskil vir my daar was Mevrou Suid-Afrika, my mentors daar het op spesifieke goeders gekonsentreer. En hulle het my voorberei met vrae en met probleme in die Mevrou Suid-Afrika omgewing. En hulle het my ook gehelp met my stilering en my hare en grimering, wat pas by wat en wat gaan hier gebeur en wat gaan op daai lifestyle challenge gebeur. Maar waar jy ingekom het, was meer emosioneel, op 'n emosionele vlak en ook om vir my bietjie rigting te gee. Veral met sosiale media, met ons visieborde wat ons gemaak het. Oef, het baie gemaak. Ek het baie gemaak. En ja, maar dit het gewerk vir my, want dit het my in lyn gehou en vir my weet vir my rigting gegee en ek kon daarby bly, want dit was fisies iets wat ons kon meet aan. Kry ek dit reg of kry ek nie? En omdat ons weekliks bymekaar gekom het, ons het elke Dinsdagoggend bymekaar gekom en 'n sessie gehad. Kon ons sê, wat het laasweek gebeur? Het jy hierdie reg gekry? Voel jy gemaklik? Hoe het jy hierdie situasie hanteer? Waar dit regtig baie meer dieper en emosioneel was vir my en ook omdat ons weeklikse sessies gehad het, was dit ook 'n verskil vir my, want met die mentors kom 'n mens miskien een keer 'n maand of twee keer 'n maand bymekaar en is regtig net om te hoor, is jy okay, waarmee kan ons jou help in hierdie journey? Maar regtig, dit was vir my 'n goeie kombinasie tussen my mentors en my holistic coach wat jy was. Saam het dit vir my 'n ongelooflike mooi prentjie gevorm en 'n sirkel vir my gemaak. So ek is baie dankbaar vir jou, maar ook vir my mentors. Baie dankie, dit was so 'n wonderlike pad wat ek saam met jou gestap het. Ek het 'n laaste vraag vir jou. As jy nou met enige iemand wat nou luister miskien na ons episode sê en hulle sê vir jou, "Maar hoe gaan ek weet dat sy dit vir my gaan kan doen?" Of hoe gaan dit wees om 'n coach soos Clarina in jou lewe te kan hê? Wat sal jy vir so 'n persoon sê in 'n kort praktiese boodskap? Ja. So vir enige iemand wat regtig op 'n plek is van bietjie soekende en iemand wat nie, ek gaan nou die Engelse woord gebruik, nie in touch is met hulle gevoelens nie of wat wegkruip agter gevoelens, want hulle is nie bereidwillig om bietjie te gee nie. En dit gebeur baie maklik en baie vinnig. En dan sal mense vir jou sê, maar jy's bietjie hard of jy's koud. En eintlik is jy nie daai persoon nie. Maar Claudina bring daai uit jou uit. En vir iemand wat wil deelneem aan Mevrou Suid-Afrika, het jy daai nodig. So Claudina, ek kan regtig vir jou dankie sê. Jy het my Mevrou Suid-Afrika pad makliker gemaak vir my. En in daai waarde kan niemand van my af wegvat nie, want jy het my emosioneel reg gekry en ek dink dit is vir my amper die belangrikste. My kop was reg, my hart was reg en hulle was in tune met mekaar. So dis definitief wat ek wil sê. As jy op so 'n reis wil gaan, is Claudina die holistiese coach wat jy nodig het. Kom in kontak met haar. Sy sal jou verseker kan help op jou pad, nie net as 'n Mevrou Suid-Afrika deelnemer nie, maar in jou daaglikse lewe. Claudina, sê vir my, hoe kan hulle in kontak kom met jou? Hulle kan weer eens, ek dink hulle moet deur die Bush Sisters Foundation kom en dan van daar af kan hulle met my link. Ek wil net vir jou een iets sê, Talita, vandag is 'n coach is net 'n instrument. 'n Coach is daar om die regte vrae te vra. 'n Coach is daar, maar dit is altyd maklik geweest, die vrae wat ek gevra het nie. Ek weet sekere vrae. En ek dink nie die tegnieke of die coaching metodes of wat ons gehad het, was baie moeilik nie. Dis eintlik die eenvoudige goedjies wat die moeilikste was. So ek wil vir jou van my kant af net sê, as dit nie was dat jy ingespring het en dit gevat het nie, sou ek as coach jou nie kon gehelp het nie. En ek dink van my kant af, voor ons afsluit, is om te sê van dat jy aangekondig is as 'n finalis tot die aand van die Finale aand het ons baie baie harder werk ingesit in die eenvoudiger goedjies. Ja, dis baie waar. En dit was die merkwaardige groei wat jy gedoen het. So ek wil vir jou sê ja, as 'n coach was dit 'n voorreg dat jy so bereid was om dit te doen. So jy was gereed vir die goed wat ek vir jou gegee het om te doen. Ja. So dit is dit. So ek dink beste kontak is deur jou push en dan kan hulle so by uitkom. Dankie, Claudina. Ek wil ook sê Claudina was deel van my suksesverhaal as die tweede prinses van Mevrou Suid-Afrika. Baie dankie, Claudina. Baie dankie. Nou julle kan op my sosiale media, wat Talita Oosthuizen is, julle kan my daardeur DM of julle kan na ons Bush Whisper webtuiste toe gaan wat www.bushwhisperfoundation.com is en julle kan my daardeur ook kontak. Maar baie dankie dat julle ingeskakel het by hierdie episode van Leefstyl en Reis. Onthou om te gaan kyk na al ons sosiale media bladsye en dit te volg. Ons sien julle volgende keer op Leefstyl en Reis.